Kom, laat de skuela. Goeienavond en baie welkom bij nog een opwindende episode van Kwela. Niemand kan die weer ontsnap nie, maar ons kan daarom probeer voorbereid. Daarom is weervoorspellers soos Ian Dies op Kijknetsel net van Skalkwyk omtrent soos hedendaagse profete. Therese het 'n dag in die leven van een weervrou gaan waarneem. 3, 2, 1. Goeienavond en welkom bij die Weercentrum. In 2005 word Lynette van Skalkwyk vir die eerste keer as weerkundige deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens aangestel. 5 jaar later begin sy en Magtel Erasmus vir Kijknetse Eenies werk as die heel eerste Afrikaanse weerankers op die kanaal. Vandag sit allemaal vasgenaald tot aan die einde van die nuus om te hoor wat Lynette en haar span vir ons te sê het. Wat soort type kind was jy? Was jy altyd met die weer by? Ek sal sê, dit het bietjie later eerst begin, maar ek onthou een van my eerste herinneringe was toe my ma vir my haal gewys het. Daar was 'n donderstorm gewees en dit ek moes baie klein gewees het, want dit is nie in die huis gewees waar ek groot geword het nie. En toe het ons eerst bietjie later, ek onthou in die laerskool het ek altyd mooi wolke gesien en dit waardeer, maar my eintlike belangstel het maar eerst in die hoërskool begin. Jy was as daar het 7 toe kyk hierdie fliek Twister. Dis reg. En na dit wou ek net 'n stormchaser geword het. Dit was ons allerheidskinderklasse uitstapje gewees. En dit is toe waar ek besef het dat jy 'n loopbaan kan hê in weerkunde. Wat het jy toe gaan studeer? Ek het BSc weerkunde by die Universiteit van Pretoria geswat. En om 'n voorspeller te word moet jy ook jou honeurs doen. So toe het ek my honeursgraad ook daar gekry. Hoe het dit toe gebeur dat jy by Eenies opgeëindig het? Wel, ek het eintlik eers as 'n lugvaartvoorspeller gewerk by die Suid-Afrikaanse Weerdiens. Dis toe dat ek Kaap toe getrek het. En so 5 jaar later, toe het ons gehoor dat daar 'n Afrikaanse kanaal gaan wees en dit het toe sin gemaak om dit te probeer. Is dit iets wat jy ooit wou gedoen het? Het jy gedink ek gaan op kamera wil wees? Glad nie. Dit was glad nie iets wat ek beplan het nie. Ek het nooit gedink ek gaan voor die kamera wees nie en ek het aan die begin dink ek was baie goed gewees nie. Jou werksure is nie baie reëlmatig nie, of hoe werk dit? Ja, dis waar. Ons werk skofte, so ons werk 365 dae van die jaar, selfs op Kersdag. So baie keer is 'n mens nie by die huis as dit 'n naweek is nie. Ook baie keer begin ek vroeg in die oggend, nog voor 6 moet ek al daar wees. Jy het 'n man en 3 klein kindertjies, hoe hanteer hulle dit? Wel, hulle is gewoon daaraan, maar hulle is ook wonderlik. Hy ondersteun my baie, hy is baie goed met hulle. Hulle is ook al gewoon daaraan dat mama partyoggende nie hier is as hulle wakker word nie. Ja. Maar ek kry altyd 'n baie lekker verwelkoming as ek weer thuis kom. Dit is fantasties om 'n vrou te hê wat weervoorspeller is. Die kinders is mal om te sien op televisie. En ja, dit is altyd maklik om te weet wanneer ons wasgoed kan was. Saans op Kijknet Eenies se 7 uur uitsending kom lig Lynette ons in oor die weeklikse weer. Maar agter die skerms lê egter heel wat voorbereiding. Ons begin in die oggend, begin ons eintlik al redelik vroeg. Dan kyk ons na waarnemings, wat het gister gebeur, hoeveel het gereën, wat was gister se temperature. En dan begin ons 'n 3-dag voorspelling. So ons voorspel die weer self hierso. Ons kyk na numeriese weervoorspellingsmodelle, ons kyk na satellietbeelde en ons probeer dan soveel as moontlik dit verduidelik vir die kyker by die huis. Lynette se werk is afhanklik van onder meer weerballonne wat deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens die lug ingestuur word. In Kaapstad word die ballon by die lughawe geloods. Weerballon is gemaak van latex. Ons konnekteer 'n weerinstrument en ons stuur dit op in die atmosfeer om lesings te neem. Maar hy lewe nie lank nie, hy gaan tot met 25 km. Soos die lugdruk verminder, dan bars hy en hy val terug na die aarde. Die weerinstrument wat ons aan die ballon heg, neem temperatuur, humiditeit, lugdruk en dan het hy ook 'n aanboord GPS waar hy hoe hy kan bepaal wat sy windrigting en spoed is. Oor die hele wêreld is daar stasies wat ballonne opstuur en almal moet op dieselfde tyd gestuur word om 'n globale inligting bymekaar te stel vir die atmosfeer. Daar is skepe, boeie in die oseaan, daar is mense wat waarnemings doen, weerkantore reg oor die wêreld, lugballonne wat opgestuur word en al daardie data word dan in die voorspellingsmodelle gebruik. So modelle het eintlik al soveel beter geraak, selfs in die afgelope 10 jaar met die verbetering van tegnologie is modelle net uitstekend en kan ons dit ook agterkom op ons apps wat ons op ons fone gebruik, dat die voorspellings eintlik baie akkuraat raak.
Dit moet ongelooflik uitdagend wees, want ek weet as ek 'n weerberig hoor of ietsie sien op my foon en dit sê dit gaan reën en dit doen nie, as ek so vies vir die foon. 'n Kollega van my sê dit is nie 'n belofte nie, dit is 'n voorspelling. So dit is 'n ingeligte kykie na wat jy kan verwag. Hoe was die aanpassing vir jou om uit hierdie wêreld te kom, hierdie wetenskaplike wêreld en skielik voor 'n kamera te wees? Wel, ek dink dit is die lekker deel van my werk, is ek kan 'n bietjie van albei behou. So ek kan nog steeds werk toe kom en nerdy wees en gaan kyk wat gaan aan, hoekom het dit gister gereën, hoekom het dit later begin reën of wat is aan die gang? En dan kan ek daai hoed afhaal en ek kan gaan vir grimering en my pakkie aantrek en dan kan ek gaan vertel wat ek gesien het op 'n manier wat mense dit kan verstaan. Baie keer kyk mense met 'n ander oog daarna, hulle sien net die prentjie op die kassie en hulle dink jy lees net 'n ding. Was daar aan die begin miskien enige negatiewe ervarings of slegte terugvoer wat jy gekry het wat vir jou nie lekker was nie? Ek dink mense besef nie dat 'n mens nie 'n teks het nie. So dat ons lees nie enige iets nie. Ons praat soos wat ons gedagtes in ons kop kom. En ja, kykers is krities. Sommige sal sommer oor jou kleredrag ook kommentaar lewer. Ken daai. Maar ek is nie gewoond gewees daaraan om dat mense so krities is nie of dat mense so persoonlik raak as ek eintlik maar net my werk doen nie. So dit was nogal iets om aan gewoon te raak. Lynette is 'n dierbare mens en ek dink enigiemand wat met haar in kontak kom weet dat sy deernis het vir ander mense en ek is baie bevoorreg om saam met iemand soos Lynette te kan werk want sy is 'n baie spesiale mens. Ek dink vir ons almal in hierdie departement, haar deernis vir ander mense en haar omgee vir ander mense is iets wat haar spesiaal maak. Aardverwarming, dit is 'n groot onderwerp op die oomblik. Jy weet, is dit iets waaroor jy weet, hoeveel weet jy daarvan, maar is nie regtig die veld waarop jy fokus nie. Ja, so 'n weervoorspeller of 'n meteoroloog fokus op die korttermyn weervoorspellings. So dit is waar my ekspertise lê. Maar een van ons werke as aanbieder is om daai inligting vir mense verteerbaar te maak en nog steeds vir hulle aan te bied. My opinie dus oor klimaatsverandering is dat dit definitiewe realiteit is met kundiges in Suid-Afrika en wêreldwyd wat vir ons daardie inligting deurgee en die temperatuurrekords wat ons so gereeld sien wat gebreek word, ys wat besig is om af te breek. Ja, al daardie goed dra by daartoe dat ons ook vir mense kan leer wat dit is wat bydra hiertoe ons en daai boodskap ook daar buite kan uitstuur. Die weer is natuurlik wispelturig en ewig veranderlik. Dis 'n konstante leerproses en Lynette is reeds ingeskryf om volgende jaar haar doktorsgraad by die Universiteit van Kaapstad in oseanografie aan te pak. Geniet jy nog na so lank wat jy doen? Ja, ek doen. Ek geniet nog steeds my werk. Dit is vir my lekker om te praat oor die weer. So ek sal met enigiemand ook graag praat oor die weer, maar hier word ek betaal om dit te doen. Kom jy ooit buite as dit reën of die wind waai of dit haal en jy kan net die weer geniet? Op vakansie maak ek so. Ek kyk nie na die weervoorspelling nie. Ek gaan blind daarin en ek geniet dit om soms nat te reën of soms wasgoed te hê wat op die draad hang. As ek op verlof is, dan kyk ek nie na die weer nie. Lynette van Skalkwyk kon op daai dag in graad 9 nie die toekoms voorspel nie, maar sy het soos die stormjaars en twister die weer begin jaag en ons is daarin ryker toe. Dis al vanaf die weersentrum, geniet die aand.